Lizet, ek gaan nie baie oor jou geselsie, maar ek wil daarom net vir die mense noem. Ons was saam op school en ek vind nou vir oggend uit dat Elma en haar susters was ook in La Rochelle en in Parel. So ons is oud Larry's. Nou, Lizet is net so 'n jaar jonger as ek. Sy het in 'n pastoriehuis groot geword. So ek moes my altyd self baie gedra as ek by hulle gaan kuier. En jou ouers is verlede jaar oorlede, nê? Nee? Ja, hulle was ook 'n geseënde ouderdom en hulle is al twee verlede jaar oorlede. Lizet is 'n beroemde skryfster van Stellenbosch en sy het al baie veertjies en watse goedjies kry mense alles. Maar sy het al baie toekennings gekry vir haar boeke. So Lizet, ek is baie opgewonde dat jy met ons gesels en ek waardeer dat jy die tyd afstaan en hier by ons kom kuier. Baie dankie. Goeiemôre almal. Dit is my so voorreg om hier te kan wees. Ja, dis altyd vroue maak 'n plek warm. So baie dankie daarvoor. Ek begin, dit is eintlik 'n hartseer onderwerp, nie oor verlies en oor treur. Maar ek begin om ek wil eintlik my praatjie noem jaag hom aan ouma. Ek en my klein dogter ons sit, sy was so 2 jaar oud, toe het sy by ons gebly toe haar pasgebore boetiekie in die hospitaal was. En sy kon nie slaap in die nag nie, dan het ek en sy daar op die bank gelê en dan het ons nou Andrei Ree geluister. Maar haar ou gemoedjie was nou maar baie beswaard omdat haar mamma nou nie by haar was nie. En as daar so 'n melankoliese viool solo kom, dan sê sy die oomie is hartseer, ouma jaag hom aan. En dan dan moet ons nou net die volgende snit dan speel ek om, dan sê sy weer, jaag hom aan ouma, tot ons nou by lekker ietsie kom, en dan sy nou gelukkig. Maar ons weet, ons kan nie hartseer aanjaag nie. Ons verlies het sy eie patroon, sy eie ritme. En ons moet eintlik gaan sit in ons verlies. So tyd gelede, toe was ek en my man in 'n korbeelhuisie daar naby Calvinia en ek was die aand sommer net lus om te bad en toe is daar nie water nie, of daar is water, maar nou nie in die krane nie en daar is ook nie 'n regtige bad nie. So, maar daar is 'n groot ou driepoot pot en ek het die daar buite is 'n asboskraaltjie en ek het die pot op so 3 klippe gesit, excuse toch, soos in die skoongeveegde kraaltjie en vol water gemaak en daar het ek gesit. En wat 'n wonderlike rustigheid het daar in daai wydse karoo nie oor my gekom nie. Daai stilte het so in my kom lê. Niks anders het saak gemaak nie. Ek krap net so 'n bietjie met die stokkies onder die koeltjies en dan sit ek weer. En toe onverwags terwyl ek so sit toe, spring daar so 'n vonkie vreugde in my op. En ek besef dat jou vreugde van binne af aangesteek word. Dis nie jou buiteomstandighede nie. Ons het elkeen ons buiteomstandighede. Maar God laat daai vlammetjie ontvlam. En dan kan jy begin om met vreugde te lewe. Maar dis 'n lang pad en dis oor daai pad wat ons ver oggend wil gesels. En in dieselfde tyd stuur iemand vir my 'n wonderlike uittreksel, build a shelter for your sorrow. Om so 'n takkraaltjie te bou vir jou hartseer. Ons moet gaan sit in ons takkraaltjie met ons hartseer. Ons moet by God gaan sit. Dis eintlik die deurlopende tema vandag. Build a shelter for your sorrow. Ek het 'n vriendin wat nou al deur baie swaar kry is. Maar sy 'n wonderlike, vrolike mens, 'n bruisende mens. En sy sê altyd, ek hardloop nie van myself af nie, af weg nie. Ek is lief vir my lyf, my selle sing.
Nou, om te kan sê, my selle sing, is dit nie 'n wonderlike iets nie. Maar dan sê sy, maar, wanneer ek pyn en hartseer beleef, kan ek nie sommer net gemaak vrolik wees nie. Ek kan nie maak asof dit iets is nie. Ek moet eers deur daai ding kou. Ek moet eers deur hom werk, voordat ek weer my vreugde kan aangee na buite toe. So om met 'n bly hart te kan lewe is 'n genade. Maar jy moet eers deur jou hartseer werk. Of jy moet deur jou hartseer werk. Goed, nou my eie hartseer was het op 4 Junie 2005. Interessant het, my kinders het die herhaling sit en kyk, het was 'n saterdagmiddag van hierdie Survivor program. En ek was in die kombuis doenig en ek het gedink, hoe vreemd is tyd nie? Hier is hulle besig om die herhaling te kyk en hulle het nog hierdie gespanne weet ding van wie gaan wen, maar daai ou gee al klaar sy geld uit wat hy gewen het. En saam daarmee het ek gedink en ewigheid, watter konsep is dit nie wat ek nie kan verstaan nie. En net toe lei die foon en dit is ons seun Henry se vriend wat dat weet, maar hy is nou daar by die see, by Millerspunt, en een haai het vir Henry aangeval, en hulle kry hom nie. En onmiddellik het ek geweet, ja, my kind is dood, ek het nie een twyfel daaroor gehad nie. Maar toch het daar stilte in my kom lê. En dit is so wonderlik hoe die Here se hand deur mense lewe gaan, dat ek net kort tevore oor ewigheid en tyd gedink het. En die oggend het my een benoude kind vir my uit Stellenbosch gebel, hy het nie geleer vir sy eksamen nie. Hy het my gesê, mama, bid net vir my. En toe sê ek vir hom, vat Psalm 139, die Here omvou my van alle kante. Want wat hier gaan uitkom, weet ek nie, maar weet net, hy omvou jy van alle kante. En toe ek toe ons die nuus hoor van Henry. Toe is dit of ons allemaal so half koud is en ons klim sommer saam in die bed, my ou verskrompelde kindertjies en ek en George, my man, ry see toe om te gaan kyk of hulle dalk vir hom kry. En ek sê vir hulle, ach, lees my Psalm 139. Die Here omvou my van alle kante. Maar die van julle wat deur 'n groot hartseer sal weet, jou kop weet goed, maar om het in jou hart te kan aanvaar, is 'n baie, dis 'n ander saak, voor die stilte in jou hart kom lê. Want ek het geweet, ek het die rustigheid gehad, hy is weg. Maar toch het ek deur die nacht gebid, ach Here, dat hy toch nie koud kry nie. Ek dink so ma ding, en terwyl ek ook maar koud gekry het, ek dink die hele lot was daar saam met ons in die bed, ons het mekaar probeer warm maak. En toe, terwyl ek nou skryf, toe dink ek aan een lang naweek, wat ons hele klomp saam was in Suikerbosveld. En daar was 'n skoolgroep wat nie gekom het nie, so toe kry ons hulle hele kampterrein. Dis nou vroeër, toe die kinders nog klein was. En die seuns het natuurlik oral gaan kyk, en hier is hierdie groot slaapsaal, en hulle trek toe al die beddens so om die kant, en hulle bou vir hulle so 'n bokshok, wat, en hulle pak die matrasse so rondom en onder, en daar het hulle nou die naweek gestoei, en mekaar afgestamp, en sag kon val. En ek het gedink, die Here was daar, met Psalm 139, met ander dinge wat ons beleef het, dat ons sag kon val. Sy teenwoordigheid was 'n vangmat vir ons. So wat ook al in ons lewens gebeur, die Here was al voor die tyd daar. Hy het daai matrasse klaar vir ons gepak. Hy is ons vangmat. Wanneer iemand sterf, of wanneer 'n groot trauma in 'n mens se lewe kom, dan is dit mos of die skepping
gaan stilstaan. Jou tafel word skoongevee en net die belangrike goed staan uit. Die goed van ewigheidswaarde. Klein gekubbel maak nie saak nie. Hoe netjies jou huis is, maak nie saak nie. Net dit wat belangrik is. En ek het baie keer na Henry se dood, het ek weer teruggegaan na daardie oomblikke toe, van absolute helderte, daai klaarheid, dis so mooi oudtydse woord, nie? Clarity. Die helderte van die oomblik en van die stilte, van God is hier, dit is wat saak maak. Want ons wêreld vertel 'n ander storie, dis spoedeisend, dis prestasiegerig, ons moet net die beste en ons moes al net nou daar gewees het. So alles is so vinnig en ons kom nie by die helderte van ons gedagtes uit, selfs nie. Want ons is die hele tyd besig met hierdie westerse, ons kan alles reg kry en ons moet dit reg doen. Ons kan selfs die dood 'n bietjie vnuik deur al ons mediese kennis. Ek dink tot so 2 jaar terug het ons ook gedink, ons kan redelik in beheer tot COVID gekom het. Wat ons besef het, baie van ons tot hierdie stilstand geruk is. So die dood herinner ons aan ons eie verganklikheid, aan ons plekkie op die tafel is alles skoongevees. Maar daardie geliefde se weggaan, en die aanvaarding, en die tot rus kom, kom nie sommer maar net oornag nie. Dis 'n lang proses om dit wat jy met jou kop verstaan, soos ek net nou gesê het, met jou hele hart te kan aanvaar. Daar is nie handleiding vir treur nie. Ek dink as daar was, dan is dit uitgedruk en langs ons bed gehou en geleer hoe om te treur. Dis 'n lewenslange proses. En wat ons aanbetref, ek weet ons jongste het eendag vir my gesê, mama, ek gaan nooit weer dieselfde wees nie. En toe kon ek vir hom sê, jy weet Andrew, daai haai het 'n stuk van ons gesin afgebyt. So ons gaan nooit weer regop loop nie. Ons gaan nooit weer al ons ledemate kan gebruik nie. Maar ons gaan mekaar vashou. En so gaan ons vorentoe gaan. Waar die een mank is, gaan die ander hom vashou. So op 'n dag, ek dink dit was vir my nogal 'n punt in my lewe, die dag toe ek besef het, dit gaan vir altyd so wees. Dit is 'n verskriklike besef. Dit gaan nie, Henry is nie maar met 'n lang vakansie weg nie. Dit is nou so. Maar terselfde tyd is dit ook 'n verligting of 'n bevrydende gedagte. Nou stap ek hierdie pad. Dit is my pad wat ek vir altyd stap. En dis amper of jy op 'n branderplank geboelie is en nou moet jy hierso die branders uit, maar jy kan nie. En op die ou end, en jy wil nie, maar op die ou end moet jy vir jou oorlewing, gaan jy uit met die branders en jy raak eintlik treur fiks. Dit raak jou stapgenoot, dit raak jou, hy begelei jou deur jou lewe, jou hartseer. En dan sit, okay. Goed, wat ek in daardie diep eerste rouwtyd beleef het, is daardie ding van Build a Shelter. Toe een van ons seuns, so 'n klein 2 jaar oud mannetjie was, toe was ek betrokke by 'n gemeente se lofoffer. Dit was 'n vreeslike groot produksie van so 200 mense en ek het in en uit, jy weet, jong vrouens, jy maak nog klere en Rico siekte en mens doen net sommer al hierdie goed. En dan het hy, as hy so op 'n aand gevoel het, sy maat om daarom te min gesien, het hy ons sitkamertafeltjie gevat, dan het hy hom omgetiep en dan het hy gesê, mama, dit is ons boot, nou moet mama by my in die boot sit en mama mag nie uitklim nie, daar is krokodille rondom. En dan het ons tweetjies in die boot gesit en hy het nou alles wat op sy 2 jaar
oud hart is, vir my vertel. En as hy nou rustig was, dan sê die krokodil is weg, mama kan maar uitklim. En so het ek by God gesit. Ek het maar net gesit, baie keer het ek sonder woorde net gesê, ag Here, want in hierdie sit, en ons moet dit doen, al treur ons nie, ons moet net sit by hom, sodat hy ons kan troos, want baie keer is het vir 'n Christen moeilik om te treur, omdat ons soveel voorskrifte kry. Mense sê vir ons, jy behoort, en hulle geef ons tekstvers, en dan denk jy, ek kan nie, ou waarhede in die woord, kan ek nog nie my eie maak nie. Maar soos jy sit, is het amper asof die Heilige Gees die waarhede in jou laat insif, dat het weer jou eie word. Ek weet nie wie van julle het toentertyd daai Tetris speletjie gespeel van die blokkies wat so afhardloop en dan moet jy allemaal kom hier so en jy moet reg wees. So het ek gevoel die Tetris blokkies val so in plek en eindelijk buite myself om. En dit is wat die Here vir ons doen, as ons so by hom sit. Hy gee antwoorde waar jy amper nie eens vraag gevra het nie. Hy gee troos, hy gee duidelikheid vir goed wat jy nie geweet het jy mee sukkel nie. En hy formuleer eindelijk jou vraag, wat jy nie gevra het nie. So net na Henry se dood, seker so 2-3 dae na sy dood, het ons na sy universiteitskamer toe gegaan. Hy was 15 jaar mediese student. Dit was baie sleg iets vir ons om te doen. Die ou kamerkie, en ek het so sleg gevoel, want so klein yskassie en bonus hierdie Pato Gold, so gekapte groentekies, en ek dink, ach, jyne, my kind het eers lekker groente gehad nie, so my sikke gemors maalvleisies in hierdie groente het hy sikke uit die pan geëet, jy weet, soos een man maar dink. Maar, heel boe uit, daar was baie min goed in die kamer, maar daar was een boks, en ek dink, dit was van sy belangrikste besittings, en heel boe was hierdie foto, jylle gaan nie goed kan sien nie, die boekie is daar aan die kant, as jylle naby wil sien, waar hy oor een houtbruggie wegstap. En ek het gedink, dit is wat hy gedoen het. Henry het aangestap, maar ek sta nog hierdie kant, ons allemaal sta nog hierdie kant. Dit is een verskrikking dat hy weggestap het. Ek het baie keer gewens, hy kan net omdraai, dat ek net sy gezicht kan sien. Maar hy het aangestap, en ons staan hier, en dit is een verskrikking, maar ek moet nog iets doen, hier, en het gaan een verskrikking bly, as ek nie hierdie dood van my kind, as hier nie iets moois kan uitkom nie. En wat vir my een wonderlike iets is, is dat die Here gebruik goed wat jy jou hele lewe kan doen. Ek het altyd geskryf of somme maar net geskribbel en altyd gewens ek kan my gedagtes formuleer. En hier gebruik die Here dit. En op die ouend ook tot seën van ander mense. Want treur begin hier, maar as 'n mens dit oopmaak, dan word dit tot seën vir iemand anders. En nou kan julle dalk hier sit en dink, ag nee wat, ek sal liever daai seën ontbeer as om dit te doen. Ek wil nie seer kry nie. Jy hoef nie. Die Here kan ook jou gawes gebruik terwyl dit met jou goed gaan. 'N mens moet net stap saam met hom. 'N mens moet net elke liewe dag dit gebruik. Jy moet oefen dit wat die Here vir jou gegee het. Moet dit nie laat verlore gaan nie. Ja, so die Here het wonderlike seën laat kom uit hierdie uit die dood van ons kind. Een van ons seuns Wim het eendag toe ek het nooit die Here se wil bevraagteken nie. Maar ek het net dit was Wim met wie ek gepraat het, ons vierde seun, vir hom gesê, ek wens so ek kan beter weet
wat wil die Here alles vir ons leer? Toe sê hy, mama, ons hoef nie noodwendig iets te leer nie. Ons moet net saam met die Here stap. En weet maar, daar is dalk ander mense wat geraak moet word. En dit was my 'n groot ding, dat dit nie noodwendig net oor ons gaan nie, maar ook oor ander mense. En dat soveel wonderlike getuienisse ingekom al van vriende. Daar is nou 4 van sy vriende het hulle seentjies vernoem na Henry. Klein Henry's wat nou rondhardloop. Want die, dat iets wat in hulle lewe gebeur het, en dis nie hy nie, dit is God wat na sy dood ook met hulle gewerk het, dat hulle God wou eer. En donderdag, ek het nou al vir 'n paar gesê, ek nog 'n ou nuwe klein seentjie gekry van ons seun Sep, en hulle het hom ook Henry genoem. Of hulle noem hom Henry. En dit roer mense hart, dat, dat daar iets is van die lewe wat aangaan. Dat daar kosbare seën en lewe kom uit so 'n hartseer iets. Nou het ek, Christel het gesê, ek moet so bietjie wenke, so ek gaan net so bietjie tussenin wenke gee, want ons weet nie om te troos nie, ons weet ook nie om te treur nie, ons word op hierdie pad, land ons en dan weet ons glad nie hoe nie, so dit gaan nie lang neem nie. Daar's 'n aanhaling wat ek gelees het, questions without answers must be asked very slowly. Ek gaan dit weer sê. Questions without answers must be asked very slowly. Ons moet met tyd ons vra vir die Here vra. Want dit is groot dinge. Dit is ewigheidsgoed waarmee ons te doen het. Ons kan nie vir hom voorsê nie. So, wenke vir die wat treur, ek gaan vinnig dit net noem. 'N treurende is baie selfgerig, want jou wêreld het verklein. So dis onbillik van 'n treurende persoon om te verwag dat almal moet ingestem wees op daai persoon. En ons moenie sonder meer sommer vir iemand sê, wag maar tot jy daar kom nie. Dit is 'n verskriklike onbillike ding om te doen. Of jy weet niks nie. Want daar is soveel goedgesindheid. Al weet iemand niks, is mense se harte so oop. En mens hoef nie te dink, ek het nog nie 'n kind verloor, ek kan nie iemand treur, iemand troos nie. Jy kan, deur net in die oë te kyk, met sagtheid. Mens hoef nie al dieselfde pad te geloop het nie. So ons moet waak teen selfgesentreerdheid. Want enige, dis nog steeds jou persoonlike verlies, dis nie 'n ander een se verlies nie. En dis 'n alleen pad. Selfs al lê ek s'nags langs my man, is dit nog al die tyd my eie pyn. So ons moet onsself ken. Jy moet sien wanneer jy afgaan, een van my seuns het 'n dagboek gehou en dan sê, "O mamma, ek sien ek spiraal nou af." So nou moet ek weer begin dink, wat is dit wat my so in my eie donkerte laat afgaan? Ja, so dagboek help. So moenie top en jouself verwyd nie. Soos ek het vir Andrew gesê eendag, oh, ek voel so sleg, ek het so min beskuit gebak vir Henry, want hy was altyd so aan die gang. Toe sê hy, mama, as maar beskuit gebak het, dan het maar nou iets anders sleg gevoel. Want dis magteloosheid, omdat maar nie meer iets kan doen nie. So los die verwyte, want verwyte trek 'n mens af. Goed, praat oor mense geliefde. Mense is geneig om siekies te wees, maar maak hom deel van die gesprekke. Ons kleinkinders ken nou al vir oom Henry en lag saam oor sy grappies, al het nie een van hulle hom ontmoet nie. Maar 'n mens moet baie oppas in 'n gesin dat ander kinders nie dink, "Sjoe, mens kry eers aandag wanneer jy weg is nie." So hulle moet nog steeds voel hulle is belangrik. En dit is een van die eerste goed wat my man vir ons kinders die aand gesê het, toe ons so staan, toe sê hy, Henry is weg, maar onthou, julle is hier. En julle is belangrik.
En dit is een wonderlijke wete vir 'n kind, hy is belangrijk. Goed, vir my was het belangrijk om iets niets en skeppings te doen, elke dag met Henry se sterfdag, dan plant ek 'n boompie of 'n struik vir die lewe wat aangaan. Maar ons is vir altyd broos. Gelukkig, denk ek, kyk 'n mens sagter, want 'n mens weet hoe broos is ander mense. Ek het een keer by 'n groep vroue gepraat en langs my het iemand gesit wat nors en stuurs was en sy het nie 'n woord, sy wou nie met my praat nie. En nadat ek gepraat het, toe sê sy vir my, "Ekskuus dat ek nie gepraat het nie, want ek was bang ek huil." So, ons weet nie wat in ander mense se agter hulle skerms aangaan nie. Ons moet net, selfs al het jy nie verlies gehad nie, kyk net met sagte oë van erbarming. Goed, hoe troos ek? Ja, ons is onkundig om te treur, ons is onkundig om te troos, so ons moet sag werk met mekaar. Ons is maar allemaal flinter mense wat mooi netjies se velle omgetrek is, maar ons is allemaal hier om te groei na God toe. En ons moet hande vat op hierdie pad. So wenke vir die wat troos, begin daar, as jy iemand, vir iemand nooi vir 'n teekie of 'n koffietjie, iemand wat swaar kry, kies 'n stil plek. Want een wat treur, jou vel is seer, jou ore kan nie lawaai vat nie, jy kan nie in 'n winkelsentrum daai ligte, alles is te skerp vir jou. So eintlik wil jy net in jou klein plekkie sit. So wees baie bedagsaam daaroor. En partykeer dan sê jy ja vir iemand en op die tippie dan het so dan het die persoon wat tree net nie die energie om saam te gaan byvoorbeeld na een of ander iets toe nie. Hê begrip daarvoor. Ja, partykeer wil die persoon glad nie tussen ander mense wees nie. Sportbijeenkomste, selfs kerk. Mense sê baie keer, hoekom gaan daai in die kerk toe nie? Dis baie keer omdat die al jou mooi, diepste, intiemste herinneringe is daar en dis net te oorweldigend. So mense moet dit ook verstaan. Praktiese dinge. Hierso het ek voor ek nou geweet het Linda kom, wat die ander kant sit, sy was 'n vriendin van my van Durbanville. Sy het ons 'n naweek, so 2-3 naweke na Henry weg, sy gesê, wees rustig, gee vir my jou sleutel, ek sal die blomme gaan uitgooi en ek sal dit herrangskik. Sulke klein goedjies, tot vandag toe, dankie. Is dit, ja, dit maak my se hart warm. Iemand wat sommer net beskuit bring. En die begin daar het vra weer ander goed, een wat jou foon oppas. My niggie het sommer gekom en sy het my kaste wat nooit baie netjies is nie, mooi skoon gemaak, netjies gepak, o God, was baie lekker. En 'n ander vriendin het gesê, kom sit by my, dat ek jou naals vir jou doen. Klein, klein goedertjies, wat so kostbaar, kostbaar is. En dan droog die stroom sympathiseerders op, en dis ook reg, want dit is die tyd wat jy moet begin sit en herbou aan jou verhouding. Moet nie vir iemand sê, hier soos 'n nommer, bel my as jy my nodig het nie. 'N mens het nie energie om 'n foon op te tel nie. Jy sal nie self bel nie. So bel liever of stuur 'n WhatsAppie. En as jy naby aan iemand is, 'n vriendin, maak 'n nota van 'n sterfdag of 'n verjaarsdag. Dit raak so belangrik vir mense. En dan 'n belangrike ding. Ons moet nooit vergeet dat 'n Christense pyn net so intens is soos iemand wat die Here nie ken nie. Ons hoor baie keer, "O, jy is so sterk." Dit is nie die Here wat jou so sterk kan maak. Ons is nie sterk nie. Dit is die Here wat ons die krag gee. Ons is nie sterk nie, maar hy is ook by mense wat hom nie ken nie. Sy kinders wat hom nog nie as pa ken nie. Hy is ook by hulle. So vir Christene wat die antwoorde ken, is dit baie moeilik, want nou pas dit nie. En nou vra ons ons vrae, terwyl iemand wat die Here nie ken nie, dis deel van die lewe. So
dit is, ek dink, van ons zwaarste goed, ons worstelinge met God. Dat die mens voel, hy het my prentjie weggevat. My prentjie wat ek so mooi opgebouwd. My prentjie was, ek wil net hierdie vijf seuns wat die Heere vir my gegeet. Ek wil net hierdie koninkrykskinders groot maak. En dit was my, en ek het dit so goed probeer doen as wat ek kon met vijf seuns wat maar nie so makkelijk is altyd. He. Maar toe is my prentjie weg. En later sien ek my uiteindelik my prentjie beter ingekleer, met meer kleren en nog goeders bygesit. So, ja. Goed, dan, wanneer jy by iemand sit wat treur, die persoon het so behoefte om te gesels oor sy kind. Bere jou stories vir later. Ek onthou een predikant uit 'n ander gemeente. Hy het een oggend somme in die eerste week by ons kom sit en vir my gesê, Lizet, vertel my van Henry, ek ken hom nie. Dit was een van die kostbaarste goed, want jy sit met hierdie opgekropte goed wat jy net vir iemand wil vertel. So, moet nie vir die persoon vertel, o, jy weet van iemand wat drie kinders verloor het, of wat ook al nie. Nee, want jy het 10 naals, en as net een uitgetrek word uit sy naalbed, is die pyn verskriklik. So wat jou omstandighede ook al is, jy het net een lyf waarmee jy jou pyn kan hanteer. En ons moet nie sleg van nie, ons voel baie keer sleg dat ons so hartseer is en daar kry ander mense swaarder. Ons moet gaan sit in ons skermpie, ons takbos skerm, en ons moet vir die Here vra, help my deur my pyn, sodat ek dan vir iemand iets kan doen. Goed, en dan, ja, ek gaan nie eintlik verder oor hierdie nie. Net die laaste iets sê, ons kan nie kenners menings uitspreek oor iemand anders se pyn nie. Ons kan nie vir hom sê, o, hier is vir jou musiek, want musiek troos altyd nie. Musiek maak vir party mense so hartseer. So ons kan nie onsself in hulle skoene sit nie. Ons moet net liefde gee. Goed, wat het ek nog geleer op my pad? Nou laat ek bietjie meer asem het. Ek het geleer, mense is belangriker as dinge. Partykeer dan, as ek op pad na iemand se verjaarsdag toe, dan bel ek kind en sê, is maar by die huis vir 'n outiekie, dan sê ek maar verseker, en dan draai ek die kar net daar om, en, want ek kan later na die vriendin toe gaan. Verhoudinge. Ek dink die kortstondigheid van die lewe laat ons besef hoe belangrik is ons verhoudinge. Daar die sagte oë waarmee ons kyk. Ek wil net 'n aanhaling van Anne Morrow Lindbergh. Sy het in Gift from the Sea geskrywe. Ek wil met helder oë kyk, met 'n suiwer hart, met 'n sagte gees. My kern moet 'n poel van innerlike rus en harmonie wees, waaruit ek kan skep en aangee, soos God dit vir my bedoel het. Ek dink dit is my lewensmotto verder. Dan het ander iets wat ek geleer het, is dat ons lewens vervleg is. Ons gesin het nie 'n familie stamboom, waar die stam is nou die oervader, en dan is al die nageslag in die takke nie. Ons het 'n familiewiel en dit is so 'n appel en dan sal konsentriese sirkels al rondom en ek en George is in die middel en dan is dit die mense wat al weg is. Ons ouers aan weerskante en dan die oupa grootjies en so loop hy uit hierdie wonderlike konsentriese sirkels en later is daar net sulke dun strokies soos ons nou ons voorgeslagte kon eien. Maar interessant genoeg, op een van hierdie streepies aan George se kant en een van die streepies aan my kant, is daar 'n oupa grootjie wat in 1688 aan my kant uitgekom het, Jean-Jacques de Klerk, dink ek, met 'n seekie, en op een van die Franse Huguenote skepe. En hier aan George se kant is daar
een van sy voorouers, en nou Lien Retief, denk ek, in 1688 op diezelfde skip. En toe ek dit besef, dat al hierdie mense is weg, hulle is allemaal is al in die hemel, in die ewigheid, is net ek en George hier, toe besef ek iets meer van die skakels van God se familie. Al is hulle weg, hulle is nog deel van hierdie skakel. Henry is weg, maar hy is nog steeds deel van ons familieskakel, van God se familiewiel. Nog een belangrike ding, God se tyd is anders as ons tyd. Kyk, ons is doelgerig, begin by punt A en dan hardloop ons na punt B toe, en as daar iets soos die dood kom, dan is ons die aflosstokkie laat val en dan het ons nie by daardie punt uitgekom nie. Of enige ander trauma. So ons is lyngerig, terwyl God een God van prosesse is. En dit het ek besef, dat met swaar kry, wil hy een proses laat voltooi in een kind van hom. Dit gee nie om of dit een lyngerigte iets is nie. Hy wil so graag hê, ons lewens moet volledige ronde kringe wees. Partyse sirkeltjies maak baie sulke loopies, nee, wat is nou die woord daarvoor, maar, en andersin is korter en meer vast, maar hy is een God van prosesse, want hy is nou, die ewige nou, soos ek daai dag besef het. Goed, my perspektief op die lewe is baie eil, het ek besef, ek is amper klaar. Anderse perspektiewe is net so geldig. Ek lees in Anne Michaels se boek Fugitive Pieces van 'n bejaarde man en vrou in Warskou na die Tweede Wêreldoorlog en hulle vind 'n heel glas in die puin en hulle is so opgewonde en die man sê, kyk hier is 'n glas, ons kan daar uit drink. En die vrou sê vir hom, ons kan nog altyd uit ons hande drink. Kom ons sit blomme in die glas. Dit is eintlik ons vroue se perspektief baie, nee, die skoonheid wat ons moet soek. Maar al twee perspektiewe is geldig. Nog iets dat in ons oomblikke van grootste pyn kan ons ook groot vreugde hê. Onthou julle die ou dogtertjie wat gebore is in 'n boom tydens 'n Mosambiekse vloed? Ek so 'n bietjie gaan nalees oor haar. Wat 'n trauma moes dit nie wees vir haar ma nie, en hier noem sy die ou dogtertjie Rosetta, Rosie. So in hierdie oomblikke van smart is daar ook vreugde, en andersom. So, ons lewe is eintlik hierdie twee spore, parallelle treinspore, met hartseer en met vreugde wat gelyk loop deur die lewe. Maar in die middel daai genade van God, wat ons by mekaar hou. So ek hoef nie te gaan sit in my takskerm en te sê, hier sit ek nou, tot ek beter voel nie. Ek moet eindelijk sê, my lach, die vonkie kan hier begin, terwyl ek sit. Ek kan lach en ek kan treur gelyk. Goed, en dan sluit ek af met 'n paar gedagtes, hoe gaan ons nou verder? Ek het gelees van 'n invalide vrou en haar vriendinne het van haar gesê, sy dra 'n blomtuin in haar handsak. So lekker iets, nee? En ek het gewonder, hoe lyk ons blomtuin wat ons in ons handsak dra? Ons moet uitkyk vir skoonheid, want skoonheid maak dat alles blom rondom ons. Musiek en kuns en boeke en die natuur, ons geloof, dit is skoonheid wat ons van binne af laat blom. Geloof wat ons in ons handsak moet pak, geloof ten spyte van. Want as ons geloof het, wanneer dit met ons goed gaan, dan is dit vanselfsprekendheid. Maar dan moet ons dit oefen, sodat daar dieselfde geloof vir ons kan deurdra in tye wat dit swaar gaan.
pak vergifnis in, want vergifnis kan een zwaar cementblok wees. Als het zwaar gaan met de mens in tye van trauma, en daar is niet vergifnis nie, ek dink dan is mense trauma baie erger. Vergifnis maak so vry en lig. Vrolijke, blijmoedige geest. Ek dink het is Uyskriege wat geskryf het, die lach is iets heerliks, iets heiligs, een gave van God. Die lach is van die mens, die grond, die aarde, hoe nader jy aan die aarde kom, hoe nader kom jy aan die hemel. Ons ken moest daar die mense met die aansteeklike lach, hulle lach daar achter in die vertrek, en dan rimpel hy so, en dan lach allemaal later, niemand weet waar oor nie. En Audrey Blino het geskrywe, haar ma was so iemand, en dat sy in die nacht het hulle kinders wakker geword, dan lê haar ma en lach, oor iets wat die dag gebeur het, maar dit is net hierdie helder klok lach, wat hierdie huis weer klink, en dan het hulle so geborge, weer aan die slaap geraak, my ma lach, is dit nie lekker nie, nie? So, ons moet lach, en in ons handsak, betek hier sommer net een klein pepermint, daai klein blommiekie, Petra Miller wat geskryf het, vee is heilig. Ons sit al hier vandag en ons dink, ek het hier eintlik iets om te gee nie. Vee, doen jou klein dingetjie op jou eie werf. Ek skryf een bietjie, ek sit aan my grooitjie en dit is wat ek doen, een ander een hekel en een ander een bak hier die wonderlikste koek, hou skool. Maar dit is nie net gewone goed, as ons dit met een hart vol van Godde nie, dan word vee heilig. En na aanleiding van Pablo Neruda het so mooi gedig Bird geskryf, ek het so in Afrikaans vertaal, die een voeltjie het het na die volgende aangegee, die blinkblauw geskenk van die nieuwe dag, fluit vir fluit. So krom en skeef ons ou nooitjies gee ons aan, en die ander een vat het aan. Dis wat ons moet doen op hierdie aarde. Ja, ons gebed wat ons aangee, vir al ons vrouwens, nee, ons, dit is ons kameraad, ons gebed is ook sommer ons kamermaat, want dit is wat ons doen, ons bid terwyl ons skottelgoed was, terwyl ons ons kinders rondry. Ek lees nou een wonderlijke, so een dun boekie, praying circles around your children. En daar is een gebed wat my denke so verander het. Waar die persoon skrywe, sy gebed vir sy kinders, is dat hulle sal word, wat die Here wil hee, hulle moet wees. Dit is die beste wat jy kan bid. Nee. Goed, en die liefde wat ons saamdra, Godse liefde, ach, dit moet soms so saam met die lente uitblom. En nou kom ek net weer terug na Jaagom aan, oma. Die selfde kleindochter het in die tyd, toe ry en sy weer die donkerstraat die van Durban wil, want sy kan nie aan die slaap raak nie, en jylle ken moes die koue en die nat en die reen, en dan maak die reen oor die straatligte so, dis amper so, so sluierkie wat so afgaan. En ons praat so sagies, want ons dink hierdie ou dogtertjie slaap, toe kom die stemmetjie van achteraf, dis papsop nat donker. En ek dink ons voel baie keer so, dis papsop nat donker om ons. David wat op sy sterfbed geskryf het, U Here, laat my lamp helder skyn. My God gee lig as het donker is om my. En die Franse filosoof Albert Camus het geskryf, in die harkie van die winter het ek uiteindelik tot die ontdekking gekom dat daar in my 'n onoorwinnelike somer is. Daai in hierdie papsop na donkerte kom hierdie vonkie. Daar is 'n onoorwinnelike somer geplant deur God. So ek sluit af met 'n Karina Stander, sy is een skrywer en haar ou seentjie Aden, hy was so 4 jaar oud, hy is nou al 'n tiener, toe sê hy eendag vir haar, mama, ek skrywe een story van toe God lief was vir die hele wêreld.
Ik schrijf dit met mijn asem.